Goeiedag geliefdes, ons gesels nog steeds oor Pinkster 2025, ons gesels oor die Trooster, die Heilige Gees. En vandag lees ek vir ons 'n baie bekende gedeelte saam uit Matteus 4, en ek gaan die hele gedeelte lees tot hier by vers 11. Toe is Jesus deur die Gees die woestyn ingelei om deur die duiwel versoek te word. 40 dae en 40 nagte het hy niks geëet nie, en naderhand het hy honger geword. Die versoeker het toe gekom en vir hom gesê, as u die seun van God is, sê hierdie klippe moet brood word. Maar hy antwoord hom, daar staan geskrywe, 'n mens leef nie net van brood nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Daarna neem die duiwel hom na die heilige stad toe, en laat hom op die hoogste punt van die tempel staan, en sê vir hom, as u die seun van God is, spring af, daar staan mos geskrywe, hy sal sy engele oor jou opdrag gee, en op hulle hande sal hulle jou dra, sodat jy nie jou voet teen 'n klip sal stamp nie. Jesus sê vir hom, daar staan ook geskrywe, jy mag die Here jou God nie op die proef stel nie. Toe neem die duiwel hom na 'n baie hoë berg toe, wys hom al die koninkryke van die wêreld met hulle pragt, en sê vir hom, dit alles sal ek vir u gee, as u neerval en my aanbid. Maar Jesus sê vir hom, gaan weg Satan, want daar staan geskrywe, die Here jou God moet jy aanbid, en hom alleen dien. Daarna het die duiwel hom met rus gelaat, en daar het engele gekom, en hom versorg. Dit is altyd vir my so interessant, dat Jesus woestyn toe is. Soos enige een van die profete van die ou tyd, as hulle self moes regmaak vir hulle bediening, is Jesus ook 40 dae in die woestyn in. Maar wat veral opvallend is hier by Jesus se verhaal by hierdie vertelling, is dat die Gees het hom na die woestyn toe geneem. Hy is nie alleen soontoe nie. Die Gees het hom, Jesus Christus, die mens, die blote mens, wat kon honger word, wat kon dors word, wat kon warm kry, wat kon koud kry, wat emosies gehad het. Hierdie mens is deur die Gees in die woestyn ingevat. En daar in die woestyn het ons nou gelees wat alles daar gebeur. Al die versoekinge. En ons hoor hoe goed die duiwel die woord ken, hè? Elke keer haal hy ietsie uit die woord uit, net so as 'n wortel vir hierdie mens wat nou hier in die woestyn is en neus om 'n foutjie te maak. Maar elke keer kom Jesus terug waarmee? Ook woord. Maar waarheid woord. Woord wat reg aangehaal word. Hoe gebeur dit? 'n Honger en 'n dors en 'n seker vreeslik verbrande mens van die son in die woestyn. Want dieselfde Gees wat ons soontoe gevat het, was nog heeltyd daar by hom gewees. En dis wat ons moet weet van die Gees. Onthou, Jesus was net mens. Hy was nie 'n superwese nie. Hy was nie 'n half God mens, soos een van die Griekse gode uit die Griekse mitologie uit nie. Hy was mens. En daardie mens is in die woestyn ingevat deur die Gees, en daardie mens het deur die teenwoordigheid van die Gees, het hy hierdie versoekinge weerstaan, en deur die teenwoordigheid van die Gees, het hy die woord gebruik. Is dit nie Paulus wat sê, maar geen profesie is nog ooit voortgebring deur 'n mens nie, maar deur die Heilige Gees geïnspireer? So ja, in Jesus se moeilikste tyd, een van sy moeilikste tye, as mens, moet ons weet dat die Trooster, die Parakletos, by hom was, en hom gehelp het met hierdie vermoë, om reg te doen, om goed te doen, om God se wil te doen. Nou weet ek, daar's baie keer 'n bar in 'n droë woestyn waar ek en jy beland. Ons praat gewoonlik sommer van, nou is ons op God verlate vlakte. Ek dink dis godslasterlik om so te praat.
Want ons as Nuwe Testament mense het mos nou gehoor uit Johannes 14 uit wie ons is, wie die trooster is, hoe die trooster werk, hoe die trooster by ons is. En jou God verlate vlakte is dalk net die tyd wat jy nodig het om onder leiding van die Gees weer by die regte woord uit te kom. Weer by die waarheid van God uit te kom, sodat jy verskoning kan weerstaan. Is dit bar en droog in jou wêreld op die oomblik? Moenie moed verloor nie. Moenie sommer net glo dat God besig is om jou te straf nie. Moenie glo dat jy 'n fout gemaak het waaroor God nou vir jou so vies is dat hy jou nou daar een kant los nie. God werk nie so nie. Maar in daai bar en droë wêreld waar jy nou is jy saam met die trooster. Laat hom sy werk in jou doen. Hoor, leef en doen dan die waarheid. Shalom.